1 2 3 rolling. Welkom, welkom, welkom. Welkom en welkom. Net dankie dat jy hier was. Ja, reg langs Yzerfontein. Ons gaan praat oor waar mense ons die meeste vra. My kind wil leer surf of ek wil leer surf. So kom ons sê kinders wil leer Ek surf. dink Wat kan ek vir hom grootste koop? fout wat mense maak, is om vir hulle seun 'n shortboard te koop. Want hulle die miskonsepsie van surf, so die laaitie kyk dalk surf video's, wys vir die pa en dan soek hy 'n surfboard. En obviously jy kan niks minder verwag nie. Dan koop hulle vir die laaitie die kleine ding. Dan kom hy nie reg nie, dan gee hy moet al binne die eerste week. Onthou toe jy klein was, het jy shortboard mee begin. Ja, maar die volume was Was bietjie verskriklik groot, ja. groot. Maar so die punt wat ek daar wil maak is wat ek nogal baie keer doen is ek het 'n voorbeeld soos hierso waar ons soft top. Hierdie ouetjies is nou relatief bekend vir beginner boarder, maar as jy 'n seun of 'n dogtertjie het van wat nog klein is, weet, en wat wil begin leer, sal ek nie noodwendig sê dis die regte ding nie, want eerstens hulle is nogal duur vir 'n beginner bordjie. Weet, tweedens dink ek hierdie is meer 'n fun ding, weet, as jy op vakansie is en ek weet daar's klomp ouens wat video's maak soos Jamie O'Brien en daai, maar hulle probeer dit goed verkoop. Weet, as jy begin surf en begin draai doen, dan is dit nou nie die ou wat jy eintlik Kyk, wil die hê nie. bordjie is fun en even ons gaan nog met soft tops uit, maar nie dit is nie 'n performance bordjie, so. Ja, ons het nog baie fun met hulle. Ek meen en groter mense, weet, ek praat nou van 'n ou wat oor 50 na 60 kilogram weeg, sal ek sê, as jy wil begin leer, leer dalk met 'n soft top, weet. Want dis ook 'n ding wat jy kan aanpas in die familie, weet, so, weet, wat by die strand uit kan lê en gebruik. Die ander, maar vir kiddies wat begin leer, ek praat van klein kindertjies, sê ek, jy koop so 'n tweedehandse bordjie, en jy koop so 'n bordjie wat heeltemal reggemaak is vir R2000. Hy gaan hom opneem, hy gaan in die water en die sand in en die goed, en daar is 'n ding van 'n laaitjie wat wil lyk soos 'n surfer. Jy weet, so jy het 'n kleiner een gehad nog as die. En performance gewys, wanneer hy regkom, as hy na die bordjie kyk, hy sal hierdie ding vir lank kan surf. So, Wat sê jy, die reg? Wat sê jy? Sê jy so? Die ander alternatief is as minimal, sê ek ook vir die mense. Want 'n minimal is Ja, ook maar kyk gou. Hierdie is nou 'n kliënt se bord wat ons reggemaak het, maar hierdie is nou 'n lekker bordjie vir 'n hoërskoolseun of dogter wat wil begin surf. Baie volume. Jy hoef nie 'n soft top te begin mee nie. Nee. Maar soos ons sê, soft top het 'n plek. Die ding met 'n soft top is as die laaitie nou klein is, né, en net wil surf leer oor die algemeen en pop-ups, so hy sal vinnig kan ophop en hy sal oefening daar kan kry, maar nie net die pa kan hierdie ding ook surf en die ma en die sussie. Dit is 'n vakansiebordjie. Dit is 'n vakansiebordjie. So, Ons dis het altyd soms weggegaan op vakansie, het ons 'n soft top ingegooi, want baie keer is die surf sleg. Dan speel jy in die witwater en dan is 'n soft top fun. Jy weet, maar na daai Maar as jy surf self wil begin, dink ek dis die beste om vir 'n surfles te gaan hierso, maar andersins skryf jy jou minimaal of as die laaitie kleiner is, is 'n shortboardjie. So die ding is dit, as dit kom die as 'n mens sê shortboard, dan kry die ouers nog steeds 'n verkeerde idee, want hulle koop soms soos 5, 6 goedjies. Ja, baie klein. Jy weet, dit is super klein. Ek surf, ek wou gesê het wat jy moenie dink enige bord op Facebook maak het is 'n surfboard. Jy weet, 'n surfboard is 'n surfboard, maar of 'n surfboard is nie net 'n surfboard nie. Daar's baie verskillendes. Ja. Dis nie so maklik soos wat dit lyk op Ja, soos om op die golf te gaan bordjie. speel en jy wil nou 'n golfstok koop, dan gaan koop jy net 'n golfstok. Jy het klomp verskillende stokke vir verskillende funksies. Dis dieselfde met surfboard, spesifieke bord en Maar ek dink die groot konsep is wat is die beste om mee te begin en wat vir die een persoon werk, gaan nie noodwendig vir die ander persoon werk nie. So dit help nie, jy koop 'n 5, 6 bordjie en dan is die laaitie 16 en weer 80 kilogram. 75, 80 kilogram nie. En die ander ding is dit help ook nie, jy koop vir die kleiner laaitie 'n groot bord en dan al wat hy gaan doen vir baie lank is net reg en gaan. So dit vat skill om so 'n groot bord te draai. Is maar soos amper voel soos 'n boot, daai groot. Maar gelukkig vir julle part het julle dit baie makliker. So, So ons is nogals, ek wil sê Yzerfontein se spesialiseer nogals in beginner. Weet om te weet so ons het 'n baie goeie strand eintlik waar mense leer surf, weet beginners om te leer surf. En as 'n mens wil kontak maak met ons oor net wat om te koop, dis nie dat ons hoef te verkoop aan jou nie, net as jy wil weet wat moet jy koop, so is jy baie welkom om vir ons 'n WhatsApp te stuur. En ons help graag, weet om jou in die regte rigting te druk en te wys. So As 'n mens eerder die regte ding kry vir die kinders dat hulle dit kan geniet. Weet, ek sal sê ons kan later 'n bietjie meer gesels oor ouer mense wat wil leer surf. Weet, ek het op 'n baie later stadium leer surf in my lewe. Weet, so ek sal sê, weet, as die mense wil leer, dan kan ons ietsie doen volgende keer daaroor. Maar ja, vir kinders nou, soft top het 'n plek, né? As dit nou en dan is, maar as dit 'n kind is wat wil ernstig leer, sal ek sê ietsie soos 'n shortboard vir 'n baie klein kind, ietsie soos 'n minimaal vir 'n ouer seun of dogter en net tyd in die water. Awesome. Bye.